Right, ons is hierso by Afrivet, nee. Ek praat met Dani. Hy gaan my gou 'n bietjie meer vertel. Klein huisie vol reën. Jy weet, nou is daar 'n paar goeders wat weer uitkom wat jy nie dalk opgebaken het nie, want jy dink is winter, die goed gaan nou weg. Ons luister 'n bietjie. Jou skape, is daar dalk een of twee goed waar jy net dalk gou moet kyk. Dani, hoe lyk dit? Choppie, lekker, en jy? Nee, doodstil, rustig. Mooi. Okay. 'n Verskriklike interessante jaar. Klein huisie vol reën gehad. Jy weet nou, as dit reën, dan kom maar weer goed uit hulle gate uit. Weet nie veronderstel was om daar te wees in 'n normale jaar nie. Sê gou vir my, wat is die hoofprobleme wat ons dalk in die gesig kan staar op skape in die volgende ruk? Choppie, ja, goed. Op hierdie stadium, ons het baie reën ervaar, so lewerslak is een van jou groot uitdagings. Haarworm het ons nog nie gelos nie. Dis 'n groot uitdaging op hierdie stadium. En vinnig wat ek vir jou kan noem, is produkte wat ek graag vir jou wil wys, is 'n Moxibent. Hy hanteer lewerslak, hy hanteer haarworm, hy hanteer lintworm. So Dis daar die is ons produk. ene wat ek nou kan uitsort. Luister hier. Dis soos 'n 2-in-1 shampoo en conditioner. Hy doen sommer vir jou alles, né? Dis hy daai. Inwendig gaan jy niks agterlos nie. Hy gaan dit vir jou hanteer. Right, nou kom ons sê ek het nie geworry oor slak, lewerslak nie, né? En ek wil nou net al die goed wat eindig met 'n wurm doodmaak. Die hardkoppige haarworm wil jy hanteer. Yes. Afrivet gaan vir jou Wirewax voorstel. Baie uniek in die mark. Jy ent vir haarworm en dan bou die skaap weerstand op en dan gaan jy deur sonder om haarwormprobleme te hê. 'n Bietjie issues nie. Jy het nie issues as jy Wirewax gebruik Ek nie. love dit. Sê gou vir my, en uit 'n bestuursoogpunt uit, hoe doen ek Moxiben? Moxiben is 'n orale dosering in die mond, 2,5 ml per 10 kg. Right, en Wirewax, sê jy? Spuit. 1 ml onder die vel. Dan gaan jy. Van klein na groot, 1 So ml. tussen Moxiben en Wirewax is ek gesort. Jy's gesort vir die winter dan. Uitstekend. Dani, dankie baie. Choppie. Goed gaan. Sorteer jou skape uit, nee. Kyk, Afrivet kan jou help met alles. Hulle kan hulle nou nie leer swem nie, maar die res kan hulle vir jou doen. Dis die van False af. Linkie bo of hier onder. Tot volgende keer. Groete.